Ek het 'n plan A gehad. Dit is om te werk voltyds. Maar die salaris is net nie genoeg aan die einde van die maand nie. Toe het ek 'n plan B gehad, maar dit het ook nie gewerk nie, waar ek gedink het om geskenkboksies op te maak om te verkoop, maar dit het ook nie gewerk nie, want dit het te veel van my tyd gevat en minder tyd saam met my kinders en my werk, wat ek nou as 'n kleuterskooljuffrou werk. Maar toe kom ek op plan C, julle, wat ek nou my side hustle as 'n side hustle doen, en dit is my passie om vir mense daar buite te wys, daar is 'n plan C. Jy kan 'n sukses maak van digitale bemarking as jy net in jouself glo. So as jy wil weet hoe ek, 'n mamma, dit doen,